Here, dankie dat ons die naam kan groot maak. Dankie dat die genade onbeskryflik is. En ons onder hierdie groot naam en in hierdie onbeskryflike genade staan en uit die woord uit met lewende water en lewende brood bedien word. Heilige Gees, kom berei ons voor. Maak ons ontvanklik vir die woord wat tot ons moet spreek. Neem ons in oefening in dat ons al hoe meer transformeer tot die mens wie Christus ons gered het om te wees. Wat die Vader ons geskep het om te wees. En deur wie ons nou in U genade begelei het om te wees, waarlik tot voorskyn kan kom. Ons wil niemand anders wees as die mens wat U geskep het, wie gesê het dit is goed. Wie een in ons moeder se moederskoot voorberei. Iemand wat met een verhouding is. Iemand wat uitgelewer is aan U genade, afhanklik is van U en alles wat ons doen, om hier met U koninkryk te doen. Amen. Liefdes, as julle wonder hoekom die kragopwekker nog gaan, is ons kan nie nou alles afsit. Ag my liefste, verseker, nee, onder gebed, jy is betyds, nee, nie maar nie. So om nou alles af te sit en oor te skakel en so aan, dan verloor ons die internet en elke ding. So dit is hoekom die kragopwekker wel nog vir 'n rukkie daar gaan luier. So moenie wonder. Geliefdes, ons breek nou bietjie die interessante proses in die metafoor wat gekies is wat aangesluit het by die mense se werksmetafoor van die tyd. Julle onthou ons gesê het Jesus het gesê ek is die deurgang, dit was die deurgang in die skaapkraal in en ek is die goeie herder en ek lê my lewe af en daai uitnodigings wat ons in daardie gedeelte gehad het alles gespreek tot wat die mense op daai stadium nogal gedoen het en wat hulle goed geken het. Nou in die volgende twee uitsprake kom Jesus en hy skakel homself en plaas homself in die hele ding van redding en verlossing en van die uitkoms en is besig om sy bes te doen om vir die mense te probeer leer dat hy nie net uitkoms gee vir die hiernamaals nie, maar dat hy geïnkarneerde God hier en nou is. Julle moet hierdie baie mooi hoor. Dit is 'n enorme ding om te moet weet wat hy kom neersit het, want onthou die mense wat nou wel tot bekering in daai tyd gekom het en wat begin het om hom te volg, het hom nou begin glo dat hy die Messias is vir een dag, né? En wat die oorwinning en die herstelling eendag sal bring, en hy sê nee, ek is God nou hier. Dit het vir nou en hier implikasie. Dit gaan totaal en al anders lyk as wat jy gedink. Maar dit het hier en nou implikasie. So ons sluit aan by die storie waar Martha en Maria nou bietjie omgeruil is en nou Lazarus is dood en hy kom daar aan en sy sê vir hom, "Maar Here, toe maar ek glo dat hy saam met U sal opstaan." En hy's like, "Nee. Hy's nou al deel van die ewige lewe. As ek hier by julle is, is julle nou al deel van die opstanding. Julle is nou al mense wat met 'n ander werklikheid leef." So as hy daar lees, "Ek is die opstanding en die lewe," geliefdes, dan is hy besig om 'n waarheid aan hulle te kommunikeer wat nie 'n toekomstige werklikheid alleen is. Dis 'n huidige werklikheid wat hulle dan moet begin verstaan. Daarom as ek en jy vandag hierdie woorde hoor, dan moet julle nie dink, "Ag, gelukkig as ek doodgaan, dan as ek gered nie." Jy moet hoor, "Gelukkig as ek nou gered, wat is die implikasie daar? Wat is die werklikheid skuif wat kom as gevolg van die feit dat ek nou gered?" En ek dink definitief wanneer ons oor geduld praat, en dis hoekom ek het Sondag gesê het, is dit presies dit. Ons moet die werklikheid implikasie van Jesus se nou verstaan en dan geduldig wees. Ons moet nie vasbyt en hoop dit gaan eers eendag intree. En daarom glo ek is geduld iets wat ons van God ontvang, nie wat ons bo menslike ander mense maak nie, maar wat beteken ons is met 'n ander werklikheid en krag besig om moeilike situasies te hanteer. So hierdie week spot die mense my lekker oor die geduld met die load shedding en met die verkeer en alles, sê, "Hoe gaan dit met jou geduld?" Sê ek, "Nee, ek probeer maar net heeltyd bewus wees dat dit nie my geduld is nie. Maar dat ek uit 'n stuk van die Here se in beheer wees uit leef.
En daarom is het oké. Okay. En dit betekent die oomblik waarin ek is, en die tijd waarin ek is, is geleenthede. Dit is niet meer struikelblokke nie. So wanneer ek myself handhaf daar in die verkeer, en dit recht doen, dan is ek bezig om ander mense se lewens te ag, te wys hoe kan mense hierdie gebeur. Dalk ry daar iemand voorbij op vir wie die Here sê, jy moet bid, nou ek gaan vir julle nou so 'n story vertel, en dan gaan ons hier aan. Want het gaan net hier oor die onmiddellike. Hulle praat baie in die Engelse therapie daarvan, dat jy immediacy in jou lewe sal hê, die onmiddellike, die uitstel nie. Hier is nou daar. So kom ek vertel julle hier story. Julle ken vir ou Fossie wat die poetjiekos operate, ne? Hy is aan die gang en hy doen sy ding. En hier in die lockdown, wanneer ons hier by mekaar mag uitkom nie, en niks by mekaar mag doen nie, sit ek daar in die verkeer vas, daar by Makro, en hoor nou is nou lockdown, maar ek sien die verkeer, julle hoor, maar moet nou nie gaan. So ek sit daar in die verkeer vas, tussen Makro, en Clearwater, en daar is nou weer een robot uit, en van vooraf kom 'n trok, wat sê, Fossie vervoer. He? Random trok, Fossie vervoer. Toch, ach nee, oké, duidelik wil die Here hê, ek moet bou Fossie bietjie. Here, dink aan Fossie, want hier is nie maar bel vir Fossie. Bel vir Fossie, net toe sy boetie dood aan kou. Net toe sy boetie dood aan kou. Was iets in die verkeer. Die Here kan met ons inhaal. Want ons is nie besig met ander goed. Ek moet net daar sit. So duidelik is hierdie hele geleenthede, die ek dink regtig geduld is daar sodat ons kan bewus word van God. Sodat ons net bietjie oor onsself kan kom, maar in elk geval. So, wanneer ons hierdie teksvers lees, Johannes 11 vers 25 en Johannes 14 vers 6, ek is die opstanding in die lewe, ek is die weg en die waarheid in die lewe, niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie, dan is Jesus hierdie ronde besig om oor die leringe te praat wat daar by die Jode was. Die Jode het geglo Moses en die wet is die weg na lewe. Moses en die wet is die weg na lewe. Nou, Hans King skryf baie mooi in sy boek On Being Christian, sê hy, wanneer jy liefde uit die wet uithaal, dan werk jy met 'n stuk wetticisme. En dit is wat hier gebeur het. Hier was so sterk stuk wetticisme van, as jy nie die wet gaan nakom, dan kan jy nie deel in die hiernamaals nie, en die mense kon net nie daarby uitkom nie. En nou kom Jesus en hy sê, nee, ek is die opstanding in die lewe, so kom ek wys net gou weer vir jou waarvoor die wet bedoel is. Die wet was bedoel vir die mens, nie die mens vir die wet nie. Hoor julle mooi. Die wet was bedoel om die mens terug en veilig by God te hou. Nie andersom dat die wet die mens moet straf en weghou van God. So Jesus wat kom in die wet in vervulling neem, want hy kom vervang nie die wet nie, hy kom neem dit in vervulling, ne? Jesus staan tussen ons en die wet, want die wet is die wet, die God die Vader het die wet gegee, hy het gesê, daar is dit, ek gaan nie terug op my woord nie, Jesus het net daar ingeskuif en gesê, kom ek, herstel net weer dit, dit is 'n liefdesding. So wanneer hy sê, ek is die opstaan in die lewe, moet hy sê, vat hy heeltemal hierdie wet ding weg van 'n strafrechtelike plek, en hy sit dit op 'n onverdienste genadige plek nie. So nou is die opstanding in die lewe iets wat jy onverdienstelik ontvang wanneer jy oorgee aan Christus, nie meer iets wat jy kry wanneer jy alles reg doen en aan die tempel en aan daai goed mag gee. So jy moet weet, dit is nou hierso totaal en al besig om die skrifgeleerdes en die fariseërs en elke ander godsdienst wat daar van die tyd is, se magsbasis onder hulle uit te ry. So Jesus raak al hoe gevaarliker, soos wat hy aangaan. Hierdie goed intensificeer elke keer met die I am, met die ek is, soos wat dit nader na sy dood toe beweeg. Sy besig om hierdie goed reg te stel. So op hierdie oomblik moet julle nie dink, Jesus loop daar in die park. Hey ouwens, kom ek vertel julle gou-gou.
ek is die opstanding in die lewe nie. Hy staan daar en maak 'n uitspraak by Martha en in daardie konteks wat hoogs gevaarlik. Nou ouens, ek wonder as ek nou hierdie goed hoor, partykeer as ek en jy net skaam om iets teenoor ons bure te herken, dis nie, maar ek dink die Here het nou ingegryp, dan sê jy nee, maar dit het daarom gelukkig in my guns gebeur. Ja, as jy nou dink partykeer hoe skaam of hoe moeilik is dit om te getuig, nee, en dan bly mens eerder stil. Jesus sit hom daar neer. Dis hoe dit. Ek dink die lewe waarin ons nou is, vra baie meer vir dis hoe dit is. Want dit daag ons ook uit om te verstaan. So Martha vra oor Lazarus se opstanding en Jesus gebruik enige geleentheid vir geestelike groei en ewige voordeel. Dis die eerste punt. Ons sien dat Jesus nie 'n gap laat verbygaan. Ek sê dit word nie altyd so goed ontvang nie, maar ek sê Jesus laat nie 'n dood by hom verbygaan om nie mense op te roep om na hom te kom en deel te word van die lewe nie. En daarom is begrafnisse vir my mooi en heilig. Dis nie bekeringsoomblikke in sy eie waar jy nou die mense met die Bible bashing doen nie. Die dood homself doen die werk waar hy vir mense sê: "Waar is jy nou? Waar kom jou troos vandaan?" Daarom is mense heilig by begrafnisse betrokke. So Jesus is besig om elke geleentheid wat en ons sal nou die implikasie daarvan sien, maar al hoe meer, al hoe dringender die mense op te roep. Kom na my toe. Ek is die enigste weg. Ek is die enigste plek. Martha het in Jesus geglo as Messias, maar nog nie geweet dat hy die seun van God is. So jy kan sien, selfs in Martha se eie lewe, dit wie Jesus was en wie Jesus, die verskil wat Jesus kom doen het, dit was ook vir daai ouens 'n ontwikkelingsproses of 'n gewaarwordingsproses. Liefdes, dit gebeur nou nog. Daar is ouens wat tot bekering kom, dan sê hulle dankie tog, ek gaan nie eendag dood gaan nie, maar hulle vergeet, hulle glo in Jesus as die Messias. Maar hy is nog nie die seun van God hier en nou. Hier en nou moet ek nog self opereer. Hier en nou is ek nog self verantwoordelik en ek maak my eie planne en ek is self in beheer. Hy is besig om vir haar te sê, luister, maar vir hier en nou is ek God met jou. Ek is ook jou leermeester. Ek is ook jou begeleier. Ek is ook jou helper. Ek is ook jou trooster. Moenie op ander mense en ander tye en ander dinge jouself oorgee en net uithou vir die dag wat jy dood gaan. Iets wat ons baie sterk in ons eie tyd, dat ons dink ons moet self oprei. So die uitnodiging is natuurlik na my en jou toe, hoe gee ons oor? Hoe gee ons meer en meer oor dat die seun van God ons lewe nou rig? Hy gaan ons nou ja. Jesus probeer deur hierdie stelling aan Martha verduidelik dat hy die almagtige God is, deur wie alles geskep is en wie alles gaan red. Deur wie alles geskep is en wie alles gaan red. Liefdes, die skepping gedeelte is crucial. Want as God die een is wat alles geskep het, dan is hy die almagtige wat daaroor mag het. Ook die dinge wat nou buite in die lewe vir ons lyk asof dit hand uitrig en nie onder sy mag staan. Hier is hy besig om vir die skrifgeleerdes, vir die fariseërs en al die ander verskillende tempelgodsdienste wat daar was te sê, luister, maar al erken jy dit nie, is God ook jou God? Is hy ook die ene wat oor jou in beheer? Dit sê ook vir my en vir jou, dat God se seën en God se inspraak op maniere na ons toe kan kom wat ons nie aan gewoond is nie, wat nie vir ons die ou normaal gegewe is nie, en dat ons dit nie moet mis nie. Dit sê eintlik net vir ons, sien in elke geleentheid van jou lewe, en oom Jannie is besig om dit te oefen vir die Kersangdiens, want hierdie is die Kersangdiens se boodskap, sien in elke oomblik en in elke situasie, dat dit 'n goddelike oomblik en situasie is, wat na die Here toe moet heenwys en deur hom herskep sal word dat dit 'n koninkryksoomblik sal. Maar ons moet oorgee na die oomblik, daar's 'n klomp goed wat daarin gebeur, maar Jesus kom en sê die oomblik en die plek om teenwoordig te wees is crucial. Want ek kom verlos dit. Ek maak dit weer deel van. Elke oomblik is geheilig. Elke oomblik is die koninkryk
moeite werd. Nou, jullie gaan nou hierdie lijntje in die kersangdienst hoor, so moet nie nie kom nie, gaan daarom mooier wees. Ons is op kersdag so bekommerd oor wat ons nog moet doen voordat nieuwe jaar aanbreek, dat ons kersdag mis. Ons is voor die tijd so bekommerd oor wat alles recht moet wees vir kersdag en wat kos gekoop moet word en wat dat ons, dit wat rondom ons saam met vrienden en familie en goed gebeur, mis. Ons is heel tyd so bekommerd oor wat morgen nog moet gaan gebeur, dat die oomblik by ons voorbij gaan. Hey, ek is tussen mense, ek is tussen familie. Dit is so lekker, kyk hoe geniet die kleinkinders dit. Kyk hoe lekker eer die mense. Ons mis die oomblikke, want ons is so haastig. Of ons mors die oomblikke. Want ons sê, ach wat, nee, maak nie meer saak. So, dit is crucial dat die Here vir hulle sê, alles wat ek geskep het, sluit ek in by hierdie verhaal wat ek nou vir jou vertel. Ek het al vir julle vertel hoe my oom, wat nou nie rarig so gelovige was, my eerste kar gekoop het vir my, nee, ek dink so ek vertel het. Kan julle dit onthou? Nee, oh, dit is fantastisch, ek gaan dit weer vertel. Ok, so, as ek aan hierdie gedeelte dink, dan dink ek altyd aan hierdie oom. Ek het die oom gehad, hy het gekom as 'n chef van Holland af, op die vliegtuig, en hy het hier afgeklim en hy het net hier geblei. En hy het homself opgewerk, en op die ou einde van die dag groot kontrakte in die myne gehad, en om hulle van matrasse en goed te voorsien. En hy is toen op die ou einde van die dag baie, baie wel af. Hy het so een revolving order by BMW gehad, as die volgende 5 reeks uitkom, dan kom al hulle syne, en dan bring hulle die nie weer. Dit was standaard hoe dit geloof het. So ek kom by sy huis, en ek sê vir hom, oom, die Here het vir my gesê, wanneer hulle nou die 5 reeks vervang, dan moet oom hom vir my gee, en dan oom nou die nie weer in kry, nee. So verwaand is jy nou as jy student is, sê jy, het moes nou nie een filter nie. Hy kyk my so, hy sê, wel, dan hoor ek en jy duidelik nie die selle Here nie, maar hy hele sitkamer raak so stil. En ek besef nou, ek het nou daar gegaan, waar niemand met hom gaan, want hy is altyd reg, en ons het toe nou niks verder, en die heilige spanning is toe nou daar, en ons gaan so deur. En op 'n stadium vertel ek van hierdie volle wat ek gesien het, een geel volle, nou, ek kom nou van vereniging af, jy weet, so, elke kar daar is op een of ander manier getuned. So hierdie volle het mags op, low profile karre, hy is gedrop, dak is afgesny, windskerm is laar gemaak, man, ek kom myself net daar sien, arm, jy weet, want jy moet jou kar vashou, as jy ry, nee, want dit is mos 'n liefdesgebaar, nee? So jy hou hom vas, hier aan die deur, jy het hom so, en dan, dit was ek daai, nee? Ek, dit is nou nog groot deel van my, ek geniet dit baie. En in elk geval, so, ek vertel toe nou van hierdie kar. Nou, hierdie kar kost toe 12.500 rand. Ne? Mense, 12.500 rand was daai tyd van my lewe myle ver. Dit was net onbegonne taak. En hier weer in 'n vreemde oomblik, sê hy daai die blou tyd. Wiekies wil jy graag daai kar hê? Ek dink ek, oom, hoe het jy gekom waar jy is? Nee, want jy moet nou heeltemal toe wees, as jy nie nou kon aflei, dat ek nou graag ek het. Maar nou dink ek het, nee, en ek sê dit nou niks nie, want dit moes nou, sê, jy sê nie, oom, ek sal nou graag daai kar, wat, hy sê, moet nie waar nie, ek sal het jou koop. Jy kan sien die verbasing, daar gaan boekdeel as een gesprek het, is in die oor, in die vertrek hier. Daai maandag, hy is nou een van daai, skryf nie een check, het op iets nie, bel die bankbestuurder, oor die, soort asseblief hierdie uit, die bankbestuurder bel, wat is die, nie weet. En daar gebeur het, kry ek my eerste kar by iemand wat glad nie glo dat hy die genade van God nodig het nie. So gebruik die Here steeds die skepping wie hy wil. Ongeag of jy in hom geloof nie, hy gebruik wat hy moet en laat gebeur. Wanneer ons onsself oorgee aan hom, deel ons net in hierdie ongelooflike genade wat hy laat dat deur. So ja, so beleef ek toe nou een stukkie van die ding waar die Here sê, ek het alles tot stand gekom deur my. Niemand sê vir my wat mag gebeur en nie gebeur. So, wanneer Jesus dan nou hierdie vir Martha sê, dan sê hy regtig wees gebaat te sê, wees geduldig, hê vrede, want ek is in beheer van al hierdie. Deur Martha se geloof in Christus kon hy al meer van homself aan haar openbaar. En ek dink geliefdes, dis iets wat ons vandag baie mooi moet sien en hoor. Hoe meer ons oorgee
En ek bedoel oorgee met beheer van wie ons is in die Here se hande oorgee, hoe meer kan hy van homself openbaar aan ons, omdat hy al hoe meer kan oorneem, al hoe meer in beheer kan wees, al hoe meer totaal en al ons in hom op. Nou dit sê partykeer bietjie vir my, bietjie smaak jy 'n groot stuk van die Here uitgemis al in jou lewe, omdat jy nie dit gedoen het nie, dan bely ek vandag aan jou ja. Want 'n groot deel van my lewe het ek gedink I'll get this. Ek hoef nie met die Here oor sekere goed te praat nie, want hy het mos nou vir my verstand gegee, nee. En liefdes, dit gaan nie daaroor nie. Die Here gee nie vir ons blindelingse treetjie vir die okay, hy gaan nie sê Paul, moenie ontdekkers ry nie want die robot is uit, ry wil gerood. Nee, jy ry maar ontdekkers. Maar wanneer hy in elke oomblik by jou is en oorgee en jy sê, weet jy wat, okay, ek het nou ontdekkers vandag gery. Maar wat sou oomblikke maak het vir my ook? Dan kom wys hy vir jou, jy sê maar ek is ook in verkeer, wel gekos. As jy nie oop is vir die oomblik nie, jy is net beneek omdat jy nou die verkeerde keuse gemaak het, dan mis jy hom, want jy het nou nog nie oorgegee nie, né? Die oorgawe in die verkeer, Here, ek is nou hier in dit. Waarna toe nooi jy my nou? Dan sit hy dalk net iemand op jou af. En ek dink die Here wil dit vir Martha. Want onthou julle hoe besig was sy? Maar hierdie keer kon die Here vaarwy. OK. Die volgende gedeelte sê, Jesus wil regtig deur, ek is die opstanding in die lewe. Daai eerste stuk kom wys. Ek is nie net die redder van eendag nie, maar ek is God geïnkarneer. Wat beteken God is met ons in elke situasie? Martha leer Jesus ken as teenwoordig met implikasie vir die hier en nou. So een van die mooi vrae wat Koram Deyo vir my leer vra is om te vra wat is nou teenwoordig. Dit was nie iets wat ek in my lewe altyd gedoen het en kon doen. So een van die vrae wanneer iets my nou so sal troef as dit nie loop soos dit beplan is nie, sou wees waarna toe nooi die Here my nou uit. Nee, onthou ek het nou vir julle gesê ons sit en staan nie. Jy breek net die ou ritme sodat jy weer bewus kan. Jy ry net ontdekkers, maar die robotte is uit, sodat daar 'n nuwe bewustheid kan. Jy hou dieselfde vergadering of dieselfde gesprek net op 'n ander spot. En dit is totaal en al iets nuuts. So ek het eendag met my kategete ons kategete afsluiting gaan hou in Zandspruit by 'n restaurant. Dit is nie 'n wit restaurant. Par in Zandspruit. Waar jy met jou hande moet eet. So pas op, ek nooi julle dalk nog uit. Maar net deur daar te wees en dieselfde geloofsgesprek te hou om te sê waarna toe nooi die Here ons uit om getuies te wees in Suid-Afrika. Daar het baie geander goed uit. As wanneer jy dit hier hou in 'n lekker lokaal met genoeg krag en dinge loop mooi. So die Here vra vir die hier en nou. Waarna toe nooi hy jou uit? Waarna toe nooi hy jou? Waarna toe nooi hy jou? Wanneer Jesus verwys dat hy die weg is, het hy dit nie self gedoen of net die weg gewys nie, maar hy is self die weg. En ek gaan julle nou verduidelik wat probeer hierdie ou sê. In hom en deur hom is die enigste weg. In vers 14 vers 6 sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Daai stelling is gemaak deur baie ander geloofsdiepes. We've got the way. Ons ken die weg. Wie van julle wat Matrix en al daai goed kyk en ag moeg gekyk het, dan sê hulle ook Neo is he's the way. Dit is die weg. Volg hierdie weg. Jesus kom en sê nee, julle verstaan nie. Ek het nie net 'n weg kom aanwys nie. Ek is nie net die een wat eerste die weg geloop het nie. Ek is die weg. Ek is fisies dit waardeur jy moet gaan om deel te wees. Jy gaan nie net min of meer my ken nie. Jy gaan nie net min of meer kyk wat ek gedoen het nie. Jy moet totaal en al in my opgeneem word. En ons is weer eens by mag oorgawe, né? Waar die ander ouens gesê het jy kan self die weg volg, leer dit net ken. Daai is die antwoorde, sê hy nee. Ek moet jou vat. Jy moet in my kom en ek moet jou vat. So hierdie
totaal in alle oorgawe het vir hierdie ouwens wat gedink het, hulle kan hulle eie heil bewerk. Dwars in die krop gesteek, want nou moet jy kom herken, jy het nie al die antwoorde, jy het nie al die mag. Mense, dit is vir, en ek is baie dankbaar dat ek in die tyd groot word waar ek is, want die dominees is nie meer so verplig om altyd die antwoord te hê nie. Ons kan ook nou sê, ek weet. Maar daar was 'n tyd, vooral in die verlede, waar die dominee die antwoord vir alles moes hê, dit was verwag. En hulle teen hulle eie menswees partykeer goed kwyt geraak het. En het hulle moeilik gekry. So, Jesus self is die weg. Nie, hy het dit net gewys of dit eerste geloof. Volle oorgawe aan wie hy is. Jesus ken nie net die waarheid en vertel die waarheid nie, maar is self waarheid. Hy definieer en standaardiseer waarheid. So ons vat nie Jesus se woorde en dan lei ons daaruit 'n paar wyshede af of dit is die waarheid. As iets teen Jesus getoets word en dit staan nie, dan is daar nie 'n ander rede of 'n ander ding vir dit om iewers ter waardigheid te kry nie. Dis van die tafel af. Jesus is die waarheid. So hoe hy omgaan met mense, gaan ons om het. Hans King skryf oor hierdie type waarheid, dat Jesus die waarheid is, en ons in hom en hy in ons, wat ons dan nou toelaat om te transformeer soos Jesus is, dan skryf hy daar mooi, hy sê die hoogste norm wat daar bestaan in die wêreld, as jy gelowig is, is die wil van God. Dink dit vir julle reg. Ja man, dis ons wat ons bely. Die wil van God, ons wil ons almal daar volgens lewe, né? Jesus sê, ek het die wil van God kom bekend maak. Is ons nog daar? Okay. En waarmee het Jesus hom besig gehou? Die verkondiging van die koninkryk sodat die mens gered kon. So, waarmee moet ons besig hou? Met die mens. Met die mens. Want die wil van God is die welwese van die mens. Nie in homself nie. Nie in die mens self of die mense verwaandheid nie, maar in God se liefde het hy gesê die mens is my voog. Ek hoef my nie te bewys teen al hierdie ander goed. Ek gaan Jesus, en Jesus kom en hy sê, ek is die waarheid. So jy kan dit nie aanleer, jy moet dit ontvang. En as ek in jou is, dan maak ek jou deel van hierdie storie. Wil van my Vader is die welwese van die mens. So ek verduidelik altyd vir die kinders, ons is nogal baie maklik om vir Jesus te vra om ons vriend te wees. Nee, het julle dit al gehoor? Nee, dan, Jesus, U is nou my vriend, so U weet hoe belangrik is hierdie ding in my lewe. Nee, van 'n vriend verwag jy ons moet saam met jou op jou mission help. En die kinders werk ons so, die een maatjie sê, kom ons speel wegkruipertjie. Yes, dan sê almal, kom ons speel wegkruipertjie. Dan sê die ander maatjie, kom ons speel cops en robbers. Dan sê jy, nee, ek is nie lus om saam met jou om jou speel. Ons wil baie keer hê die Here moet saam met ons op ons lewe gaan as vriend. Here, maak my kinders groot, gee vir my 'n goeie werk, help ons om veilig te wees. Maar as hy sê, hey, kom bietjie en wees deel van my speletjie. Red die mense, vertel vir hulle van my, deel vrede uit, vergewe, dan sê ons, no ways, hier's 'n paar voorwaardes. Ons kan nie dit doen nie. Hy sê, nee, Martatjie, het werk nie so nie. Ons is volledig deel van sy plan ook, nee, want hy is die waarheid. Ons kan ons met niks anders besig beter hou as dit wat hy is. Dan sê hulle net mooi, ons moet in hierdie gedeelte sien dat Jesus die profeet is wat vooruit praat, die priester is wat die heidige omvou en versorg en die koning is wat die opperste heer en mag. In hierdie gedeelte, die weg en die waarheid en die lewe, niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie, is hy besig om al daardie rolle te vervul. En daar's nie 'n ander middeweg. Daar's nie 'n Mohammed wat tussenin kom of iemand anders of saints wat tussenin kom of niks. Hy alleen vervang al daai
En daarom sê ons, van die ander godsdiensten, van die ander denominaties, mis dan nou hierdie as hulle mense tussenin insit. As hulle dinge tussenin insit. Cannot be. En dan daar differentieer ons mekaar. Daar is nie 'n hiërargie nie, dit is Christus die Vader. Okay. Christus is die gewer van lewe, die onderhouer daarvan, natuurlik 'n lewe, geestelike lewe, ewige lewe. Al daai. Die wet was die totale teenoorgestelde. Dit was die beperker van lewe. Dit was die inhibeerder van lewe. Dit was die ene wat lewe gestraf het, lewe geëindig het, besluit het oor wie lewe. Die manier hoe hulle die wet gehandhaaf. Liefdes en partykeer is ons baie nog daar. Ons skryf maklik mense af of besluit wie. Ek het in my vorige gemeente 'n dierbare diaken gehad wat baie charismaties in sy hart was. 'N Ouderling gehad wat niks van hom gehou het nie en dan kom die ouderling na my toe en dan sê hy: "Ek bevraagteken hierdie diaken se redding. Wie is jy? Ek kan nie die Here wees nie." Dis nie ons plek daai nie. Dit is nie ons plek daai nie. Dit is Christus wat dit onderhou. Ons is dan besig om ons eie wet in stand te hou. Jy mis dit. Jy mis dit. Okay. Christus is die enigste weg na die Vader. Geen mens kan voor God as allerheiligste God kom. Want onthou, geen sonde kan in sy teenwoordigheid geduld word nie. En daarom is Jesus daar, want hy is die mediator tussen ons. Hy is daai oorgang, hy is die lewe tussen ons en God, sodat ons nie totaal en al net vernietig. Die Vader gee deur Christus vir ons aanvaarding en verwelkom ons weer by hom, maar altyd via Christus. Nie via wie ons. Vader kyk via sy seun, deur die wese van sy seun op. En sien die liefde, sien die verlossing, sien die prys wat betaal. Maar ook nou. En daarom kan enige seer en enige iets wat skeef geloop het, kan nou vergewe en herstel. Dis nie iets vir eendag. Okay, geliefdes. So kom ons kom weer by ons ijsberg, want dit is ons inoefening van hierdie. So ons hoor hierdie twee egoïme uitsprake, ons hoor hierdie twee fantastiese leerstellings. Ons hoor dit nie altyd teen die ongelooflike kontras van die samelewing en van die konteks nie. Maar kom ons vat dit bietjie en ons sê, okay, as dit 'n stuk van my identiteit vir my gee, dan hoor ek, ek is reeds opgewek. Jy moet nou reageer en sê, dominee, jy nou heeltemal die koers mis hier. Ek is nie 'n lijk wat hier voor jou sit nie. Geliefdes, dan is die dood nie meer 'n einde nie, dis 'n deurgang. Ons ewige lewe beteken ons is reeds deel van die lewe. Ons is opgewek toe ons tot bekering gekom het. Ons is opgewek toe ons lewe vir Christus gegee het, want hy het ons daar lewende gemaak in die ewige lewe in. As ek dan nou reeds met die ewige lewe leef, dan gaan hy my mos nou nie weer afsit en aansit. Okay? Maar dan is ek mos nou hier totaal en al ander menswees en perspektief en bron van lewe besig. Ons wat ek voorheen gedink het. Ek het daar opgewek. Wat beteken dit vir my? Dit beteken dat ek my partykeer soos 'n onopgewekte gedra met 'n opgewekte realiteit. Wow. Want die Here is nie nou besig om my daaroor te veroordeel nie. Hy sê nee, kom weet. Weet julle hoe lekker is dit vir my om hierdie te kon gelees het om te dink: Here, U is nou besig om vir my te leer hoe om in 'n opgewekte lewe te leef sodat wanneer ek nou eendag by U in volheid is, dan gaan ons saam lewe. Soos ons nog nooit van tevore het. Want ek moenie eers daar begin nie, ek moet nou al begin. Nee, hierdie is die danslesse vir die groot dans. Ek gaan nie eers lesse daar kry nie. Dink hoe lekker gaan dit wees as jy in die volheid van al sy geskenke kan inloop en is vir jou bekend. So dit is. Ja, dit was vir my lekker.
maar gaan ek dit moet inoefen? Ja, want wip ek vir my ook nog baie keer. Ek leef reeds in die ewige lewe. Ek is reeds op die regte pad. Geliefdes, nou is die uitdagings op die regte pad nie meer uitdagings wat vir jou sê, jy is nou gesaai trek. Daar kom 'n ding in ons lewe en daar's 'n krinkel en mense verloor hulle geloofsvertroue, verloor hulle geloofsoortuiging want hulle dink nee, die pad is nou skeefloop. No way. Ons lees in die Bybel dat niks jou uit sy hand uit sal ruk nie. As jy deel is van die ewige pad, beteken dit nie jy nou gaan droog maak. Maar dit beteken as daar 'n ding oor jou lewe kom en dit het gebeur, niks ruk jou daar uit. Tensy jy gaan in dit neerlê en sê ek kies om dit nie meer te hê nie, maar God, jy kan nie genoeg aanjaag om hom jou af te skryf. Jy kan met bittere skade daar uitkom en wat die lewe vir jou ongelooflik moeilik maak. Waarom sal hoop glo? Vir almal en in alles. Ook wanneer jy in 'n oomblik van swakheid is. Selfs so swak soos self. Onthou net Judas, toe hy selfmoord gepleeg het en nie by die Here is nie, het lees daai teks mooi, het vol geword van die bose. Dis nie as gevolg van die selfmoord dat hy daar's nie, dis as gevolg van die bose dat hy nie by God. So laat ons nou net nie te veel onsself uitspreek oor hierdie tipe. En hoekom ek dit nou vir julle sê, weet ek nie. Maar ek onthou dat ek met in snaar 9 moes 'n erediens bywoon van 'n matrikulant wat self moes gee. En dan lees daai ou daai gedeelte van Romeine 8, geen dood of lewe kan ons skei van die liefde van God. Ook hier daai tipe dood. En toe het ons by daai stuk gekyk. So oké. Okay. Die waarheid is in my en ek in die waarheid. Waarheid is in my en ek in die waarheid. Nie dit op 'n ander plek soek. Daar's mense wat hulle besig hou. Ek het julle dit ook al vertel toe ek in Engeland was. Dan sit ek, toe het ek 'n kamer gedeel met een van daai ouens wat so die kristalle vra. Dit is nou baie interessant, dan spin die ding die kant toe of daai kant. Ek het maar net daar in my bed gelê en luister. Liefdes, die waarheid is in jou. Vertrou jou verhouding met God, dat dit jou sal lei. Vertrou sy almag wat by jou is, dat dit jou die insig sal gee. En dat die lewe jou nie sal oorrompel. Vertrou dit, vertrou jou verhouding met God. In Christus is ek reeds nou voor die Vader. Dis die enigste weg tot die Vader. Maar is nou al liewe. Vader het my deur Christus weer ontvang. Daarom is dit nogal baie belangrik dat ons bietjie dink, hoe lyk hierdie Vader? Wat beteken? So as dit my identiteit is, en is een van die goed wat ek oefen as ek reeds opgewek is, is die perspektief waarmee ek lewe. Liefdes, ek het myself gevra, is ek besig om met 'n ewigheidsperspektief te lewe en of is ek nog steeds besig dat die tydelike my hier in gebied? Die meeste van die tyd, ongelukkig, dan vang die tydelike my omkant. En dan moet ek net weer 'n bietjie perspektief hê. Maar nou as die tydelike my omkant vang, is ek nie sonder 'n antwoord. Ek is nie sonder 'n weg nie. Want die Here roep my nou weer terug tot in die ewigheidsperspektief. Hy los my nie sonder 'n antwoord. So oor 2 weke is dit Kersangdiens en die angs en benoudheid my gepak, nê? Oor Kersangdiens, want so een keer in 3 jaar is dit jou beurt en jy beter shape. Nee, dit is daai ding, subtext. En op verstaan, ek kan nie, en ek het akademie, en toe sê die Here, wees geduldig, want wees in beheer. So die perspektief is daar om terug na. So oom Jannie, die kerssangdiens is in die Here se hand, ons praat net wat ons praat. Ok, so, ek moet oefen om mag oor te gee. Mense, want ek wil toch so in beheer wees oor alles. Maar as 'n ding nie loop soos ek gedink het hy moet loop nie, is daar nou die uitnodiging, waarna nooi God my uit? En dit is genoeg. Dis genoeg vir daai oomblik.
Dis genoeg vir daai dag. Niks meer, niks min. Weet jy hoeveel vrede en rustigheid gee dit? En nou is die lewe iets waarin jy vergenoegdheid vergenoeg kan. Nie omdat het jy so goed was, omdat God genoeg is in elke oom. Dit het my gered van self. Want ek was verskriklike ongenoegde mens. Ek leer die stem van hom wat die pad aanwys ken, maar want hy is die pad. So dis een van die oefeninge, ek moet in daai stem bly. Ek dink na oor hoe die Vader na my kyk. Was ek nou vir jou vraag? Jy is nou in Christus en jy is by die Vader, hoe kyk hy na jou? Dit kan jy vir my sê. Herstelde verhouding met die Vader is iets wat ek leef. So ons vra baie keer hierdie vraag vir die kinders in die belydenisklas. Ek dink ek het al vir julle gesê, hoe kyk die Vader nou na jou? Dan begin hulle skryf. Nee, hy sê, moenie worry nie, ons sal al die foute regmaak en ek is nie kwaad vir jou nie. En hulle begin so. En sê ek, ach, snerk. Want ons Godsbeeld bepaal met watter vrymoedigheid ons met die Vader in verhouding is. Liefdevolle Vader kyk na jou as dis die beste wat met my kon gebeur, want anders sou my seun wat ek gestuur het nie die moeite werd, anders sou jy nie die moeite werd gewees. So hy kyk na jou en hy sê, Pranie, jy is maar gelijk jou kwaai. En ek sal oor en oor my seun stuur, sodat ek jou weer verlos. Paulus is opgewonde om geloof om die manier waarop jy my loof en die manier waarop jy my aanbid, want daar's geen ander soos jy. Dan is wonderlik oor hoe jy met die skepping omgaan, want deur jou is mense besig om stuk vir stuk te ontdek hoeveel verwondering het ek in hierdie skepping ingesit. Daarom is een van die aktiwiteite daarbo wat hierdie kinders moet doen in hulle belydenisklas is om aan hulle self 'n love letter, want onthou hulle is nou in die tyd van love letters, né? Gaan lekker. Hulle moet 'n liefdesbrief van God af aan hulle skryf. Die een meisie sê, haar brief begin so, die eerste twee lyntjies van my brief is oop, want ek het nie geweet hoe om te begin nie, maar toe het ek begin. Ons lag lekker toe vir haar. Jy weet nie hoe om te begin nie, want jy is nooit daar nie. Maar skryf bietjie tussen. Wat 'n week. En sit net en sê, hoe kyk 'n liefdevolle Vader nou na my? Hy hou nie boek in kwaad. Mense, dit is so lekker. Dit is een van die volgende aktiwiteit is dan nou typies in ons geloofsreis, om regtig bietjie te gaan nadink oor hoe lyk my Godsbeeld. Is die Vader kwaai? Is hy een wat straf? Hy kan nie ook net een wees van liefde nie, want daar is 'n stuk geregtigheid ook in. Is daar 'n stuk verantwoordbaarheid? Dat hy moet, kan ek by hom gaan moedskep? Kan ek by hom gaan bely oor wat ek verkeerd doen? Hoe lyk jou Godsbeeld? Dan is een van die aktiwiteite om dan nou gehoorsaamheid te gaan oefen, en partykeer is dit net om een opdrag van die Vader op beslag te vat, en te sê, ek wil die wêreld deur jou seën, en dit is wat ons laasweek ook gesê het, en dan sê net gehoorsaam. Pranie, jy redeneer dit nie uit nie, jy doen dit. Doen dit nie. Jy gee elke dag vir iemand 'n kompliment wat jy dink die Vader oor hulle sou sê. Ek dink jy werkplek vandag kom ek by die sekretaris in. Ek sien deur die Vader se oë. Jesus, maar jy's 'n goeie maak. Wel dan. Dankie tog. Brilliant. Dink hoe sal die lewe rondom jou wees wanneer ons die Vader se perspektief begin uitdeel vir die mense? Die man, geliefd, moet asseblief nie gaan en sê ek kan nou dink dat 'n geregtige God vir jou de Helen is, want jy kan weer aangejaag. Nee, dis nie daai ding wat jy oefen nie. Jy oefen deur Christus. Geregtigheid deur Christus. Weet jy wat, ja, jy het dalk gister 'n fout gedoen. En hierdie fout het implikasies. Maar dit verander nooit wie jy is en die waarde wat jy het. En dat God met jou op reis is in jou huwelik. So kom ons kyk, hoe kan ons dit heel maak? Kan ons dit op?
en dan weer eens begeleiding. Het is nodig dat ons begeleid wordt. Het is nodig dat ons getoets wordt. En ek het nou op julle gesê, dis op spiritual director, op journal, of skryf. Geliefde so daar weer. Ek sê weer, nou kyk ons na die aktiwiteite en ons toets bietjie aan die hand van hierdie aktiwiteite. En ek het in Koram Deyo 'n oulike ding gisteraand gehad en daarmee gaan ek afsluit. Een van die, ag maandag aan, een van die dames wat daar is, is 'n projekbestuurder. Nou praat ek oor hierdie goed van handskiing en hoe mense altyd in die toekoms lewe. Sy sê, Wiekus, dis presies wat ek moet doen, is my werk is, ek moet 2 weke vooruit beplan, ek moet 'n maand se perspektief vooruit hê, sodat dinge reg kan loop. Ek is nooit in die oomblik nie, want ek het 2 weke terug al hierdie oomblik uitgesort, mense moet dit net handle. Mense moet dit net laat gebeur. Mense moet dit net in plek laat val. Sy sê, en ek het besef, ek bestuur my huis ook so. En sy sê, weet jy wat, ja, mis die Here in die oomblik. Ek mis die Here wat gebeur. Weet julle hoe sien ek wat nou die voorreg het om voor te sit wanneer daar prysuitdelings is, want nou sit die dome nie mos al langs die hoof. Wat weet ek nie van anyway. Nou sit hy daar langs die hoof, dan sien hy hoe is die ouers op hulle fone. En sien amper nie as die kind oor. Hoe is die ouers en die mense in die kerk besig om goue boodskap te doen? Mis die oomblik wat die Here met hulle hier wil deel. Jy dink dit gebeur nie met jou nie, dink bietjie hoe sit jy in gesprekke met mense en dan kom maar 'n boodskap en dan sê, "Ekskuus, ek moet net gou hierdie antwoord." Dis hierdie oomblik. So, ek dink een van die goed om hierdie ding van die oombliklike in te oefen is, probeer bietjie wanneer jy en nog iemand by mekaar is, nie jou foon aan. Dit gaan 'n taal oefen. Probeer dit eers net vir 'n oggend. Dit nie dadelik vir 'n week doen. Probeer dit vir 'n oggend. Probeer dit dan vir 'n dag. Waar jy die oomblik hou en nie toelaat dat die selfoon inbraak maak. Kom ons vat hierdie oomblik en sê, Here, jy is hier, en wanneer ons hier uitgaan, jaag ek nie na die volgende plek toe waar ek nie weer sal ontmoet. Maar as ek in die oomblik, heeltyd saam. Here, ek sê sommer vir dankie wanneer ek daai kragopwekker hoor, want ek weet ek is bevoore. Ek kon nou in die donker gesit het, kon nou totaal en al sonder ons hulpmiddels gewees het, en weer eens as ek lieds en bevoorreg om dit te kan hê. Natuurlik kom dit met harde werk en goeie beplanning, Here, maar in hierdie oomblik, sê ek vir dankie daar. Dankie dat ons saam kan kuier. Dankie dat die woord vrylik beskikbaar is en dat verhoudings hier is om dit saam op te vang en te ontvind. Bid, Here, dat in elke oomblik ek sal onthou, U is die opstanding in die lewe wat nou reeds plaasgevind. Daarom leef ek weer voor die Vader in verhouding met die Drie-enige God. En kan uitsien na wat dit is. Amen.